En hartlike goeiemôre aan elkeen van julle. Ag julle, ek is seker julle het 'n wonderlike Kersfees gehad en ja, almal is nou so half in 'n luim van 'n nuwe jaar en ons almal sien uit na pragtige dinge en ons bid ook so vir mekaar dat alles net so goed sal afloop vir die nuwe jaar wat voorlê. Julle, ek het so 'n bietjie kuiergaste wat net vinnig kom inloer en baie mense het my gevra, ag Molly, maak net vir ons 'n lekker vinnige kaasbord. Nou julle, hier's die geleentheid nou vir my om iets vinnig aan mekaar te slaan vir my kuiergaste. Nou ek gaan vir julle stap vir stap wys wat julle alles nodig het om hierdie ongelooflike lekker pekanwiele te maak. Julle, dit is my eie resep en ja, dis iets vinnig wat verskriklik lekker is. Nou ja, kom ek wys vir julle wat julle alles nodig het en hoe julle hierdie resep aan mekaar moet slaan. Nou julle, ons begin by die ster van die resep, is 'n short crust pastry. Soos julle weet, is ek baie lief om hiermee te werk. Ons gaan hom so 'n bietjie uitrol, het hy so 'n bietjie dunner uitgerol is. Wat ons dan gaan opsmeer is lekker full fat cream cheese. Hy moet kamertemperatuur wees asseblief en dan gaan ons dit opsmeer. En wat ons dan gaan doen is ons gaan cranberry jam of konfyt gaan ons dan bo op hierdie kaas wat bo op die pastry gesmeer is, gaan ons dit, en moet dit asseblief nie smeer soos wat jy jou broodjie smeer nie. Ag, laat hy rond en bont. Ek sal mooi vir julle wys wanneer ek dit klaar gedoen het. En dan wat julle dan doen is, dan het julle 125 ml pekanneute wat julle bo op julle short crust en julle kaas en konfyt mengsel wat bo op gesmeer is, dan sprinkel julle dit bo op en julle druk dit dan binne in dit en dan rol julle hom op en dan word hy in die yskas gesit vir plus minus 20 minute. Julle, en as julle vinnig wil werk, ek gaan myne in die vrieskas sit vir so tussen 5 na 10 minute, dat hy vinniger styf word, want ek is weer eens bietjie gedruk vir tyd. Ja, so, hierdie is 'n baie vinnige manier om mense se magies gou vinnig vol te maak. Nou julle, so ek gaan dit gou uitrol, en dan gaan ek vir julle wys, sodra dit gereed is om op hierdie bakplaat te kom, en dan in die oond gebak te word, net vir 15 minute. Ai julle, dis verskriklik lekker, ek wys nou vir julle. Nou soos julle daar kan sien, het ek nou my roomkaas opgesmeer. Pas op vir te dik, hoor. Moenie te dik smeer nie. Julle sal sien, uit daai houertjie is daar nog soveel oor. So ek het dit nou oorgesmeer en nou gaan ek my cranberry konfyt gaan ek nou bo-op smeer. Kom ek wys vir julle sodra ek dit klaar gedoen het. Nou daar sê julle, ek het my pekanneute opgegooi. O, julle, kyk net hoe lekker lyk dit al klaar. Nou is hy gereed om opgerol te word en dan gaan hy vrieskas toe. En dan moet hy stol. Ag, ek kan nie wag dat hierdie wiele lekker in die oond gaan bak nie. Dit is ongelooflik lekker. Ek wys nou net vir julle. Nou julle, ek het 'n heerlike heuningsousie wat ek hier bo-oor gaan drizzle, sodra dit uit die oond uitgekom het, my pekanwiele. En dit is 125 ml breinsuiker, 1 eetlepel heuning, 1 eetlepel botter en 80 ml room. Ek gaan dit lekker smelt en sodra my wiele effens afgekoel het, nie heeltemal ijskoud is nie, dan drizzle ek van hierdie heerlike heuningstroop bo-oor daardie wiele. Och julle, dit maak dit net soveel lekker. Ek wys vir julle net nou. So daar sê julle, die pekanwiele is nou klaar, hulle is gereed om gebak te word by 180 grade en ja, vir so 10 tot 15 minute. Ligbruin asseblief, hy moet nie donkerbruin gebak word nie, en dan gaan ons, wanneer hy lou warm is, gaan ons daai heerlike heuningstroopie oorsit. Maar kom ek hom gou vinnig bak en dan wys ek vir julle sodra hy klaar is. Julle, hy het nou uit die oond uitgekom en hier is daai heuningsousie. Nou kyk nou wat gaan ek nou maak. Ek het dit sommer verhit in die mikrogolfoond. Ag julle, dis so lekker. Nou wat ek gaan doen is ek gaan dit net so oordrizzle. Moet hom nie doodgooi nie. Drizzle hom net so lekker oor en julle, kom ek doen gou almal, dan wys ek vir julle, hy gaan so glanskleurtjie gee. Ag julle, dan is hy gereed om na hierdie bord toe te gaan wat ek heerlik gaan uitpak. Ek wys nou vir julle. Nou daar sê julle, terwyl ek uitpak het ons al begin eet. So ja, daar sê julle, ek het sommer enigiets wat ek in die huis gehad het, ek hierby uitgepak. En soos ek al sien, julle kan sien, al die helfte is al klaar opgeëet. Ja, kyk net wat jy het man, en pak dit uit saam. So julle, al wat ek net wil noem is, julle kan ook puff pastry gebruik in plek van short crust.
Hy het 'n ander tekstuur, die oomblik as jy hom bak. Ek sit hom in 'n kolfyntjie pannetjie. As ek dieselfde rigting gaan, hy pof net meer uit. Hierdie is meer 'n stywer deegie. En ja, julle kan hulle albei beproef. As ek kan voorstel, begin met julle puff pastry en dan doen julle short crust, dan kies julle watter een vir julle die lekkerste is. Maar julle daar sê ek het weer 'n bietjie roomkaas opgesit en 'n bietjie cranberry konfyt aan die bokant. So ja, heerlik julle, dit is verskriklik lekker. Pak uit net wat jy het julle. En soos ek sê, ons het al klaar al begin om hierdie tafel al bietjie leeg te maak met wat ons gehad het. Nou julle, alles van die beste. Tot ons weer gesels oor 'n volgende resep. Geseënde nuwe jaar en mag die Here julle beskerm op die paaie waar julle mag wees. En ja, kom veilig terug as julle nog met vakansie is. Alles van die beste julle. Mooi bly hoor. Bye bye hoor. Bye.